Oom Mouner, ons is nou besig met die 15 Legends series waar ons nou die 15 legendes meegesels en bietjie hulle legacy hoor en hulle storie hoor. So ons wil so 15 vinnige vrae vra wat oom vir ons die onmiddellike antwoord gee wat in oom se gedagtes opskiet. So oom moet nou nie baie dink nie, oom kan nou net lekker ontspan. En ek gaan vir oom vra vir twee keuses en dan oom vir my dadelik oom se gunsteling keuse gee. So as ek vir oom sou vra op die braaivleisvuur, soek oom 'n skaapchoppie of 'n steak? Ek wil graag 'n skaapchop hê. Noord-Transvaal of Transvaal? Nee, Noord-Transvaal. Wat se beker is die moeilikste, die Carlton beker of die Currie beker? Nee, die Currie beker, ek het nooit die voorreg gehad om die Carlton beker omhoog te hou nie. Sê as die eerste naam wat in oom en oom se Noord-Transvaal span neerskryf, Frik de Pre of Naas Botha? Nee, ag, Naas is by om my omgewing was hy nommer 1 gewees en hy was 'n ongelooflike 'n goeie loskakel. Sou oom 'n middagwedstryd of 'n aandwedstryd verkies? Ek like die middagwedstryde. Aandwedstryde is altyd jy soek daai bal in die lug. Verkies oom 'n swaar nat modderveld of 'n harde droë veld? Nee, ek hou van 'n harde droë veld. Wat was vir hom die lekkerste van vaste spel, die skram of die lynstaan? Ek dink die skram was by ons absoluut nommer 1 gewees. As oom weer 'n wedstryd kon speel, sou oom teen die All Blacks of teen die Britse en Ierse Leeu's gespeel het? Ek sou gelike het om weer teen die All Blacks te gespeel het. Wie was oom se grootste vyand, die WP of die Vrystaat? WP was ons absoluut ons nommer 1 teenstander gewees. Sou oom sê op toer het oom die busrit of die vliegtuig meer geniet? Nee, al twee was baie twee lekker geweest. Ons busrit was vol stories geweest, maar ons vliegtuig was ook net so lekker geweest. As kaptein kies oom vir Morné du Plessis of Wynand Klaasen? Nee, ek kies vir Morné du Plessis. By 'n braaivleis soek oom 'n koue bier of 'n glas rooi wyn? Ek dink koue bier is vir my lekker. En sê vir my, as mens nou dink oor skeidsregters, sal mens eerder daai era van oom hulle se skeidsregters gevat het wat so 'n bietjie 'n blinde oog gehad het vir die vuisgevegte, of vandag se TMO's? Ek liewer se ons ou skeidsregters. En as oom nou nie 'n slot of 'n flank was nie, as oom nou enige posisie kon kies wat oom dink oom sou geniet het op 'n rugbyveld, wat sou oom gekies het? Ek sou wragtig nie as 'n voorry nie, want dan sou ek nie rugby gespeel het nie. Maar ek sou flank nogal in slot, is al twee vir my 'n geliefde posisies.